My mens gaan praat. OK. Ek ook. Bye. Wolsie, Ja oom, kom net gou hier. ek's besig. Ek moet die mens regkry vir vanaand se rush. Ek dink ons moet net so 'n bietjie na die menu kyk. Dalk 'n paar nuwe disse opsit. Asof ek nie genoeg werk het nie. Wat se nuwe disse? Byvoorbeeld 'n vetkoek met in plaas van mins 'n stuk wors, Skilpad. skilpad. Almal weet dit. En 'n vetkoek met 'n Russian in is 'n Sputnik. Dit was baie populêr by ons skool, Sputnik en chips. Nou vertel jy my 'n ding. Ja, en 'n vetkoek met 'n knoffel mins in is 'n Apollo. O. Soos in Apollo 13. Nee, soos 'n Apologize. 'n Poppie hou van knoffel, ek nie. Vetkoeke is baie veelsidig. Mens kry selfs een vir mense wat glad nie vleis eet nie, 'n windpomp. Wat is dit? Dit het net baked beans in. Hoekom maak ons nie 'n paar van die goed nie? Ons het al die bestanddele. Ek werk maar net hier. Sulke besluite kan net daarbo op bestuursvlak geneem word. My mins gaan brand. Bestuursvlak. Ek is die baas hier. Ek is die bestuursvlak. En nou, is hier 'n identiteitskrisis aan die broei. Nee. Ek wil net hê ons moet 'n bietjie meer verskeidenheid disse op ons menu sit. Die customers vra lankal daarvoor. Maarvleis met 'n bietjie tomaat en uie of 'n curry flavour. Dis ongelooflik hoe baie mense vra vir peri peri. Hoekom sê jy nie hierdie goed vir my nie? Ek is die hele tyd hier en ewe skielik lyk dit vir my of ek nie weet wat aangaan nie. Ek het dit nie gesê nie. Ek roep hom. Worsie, telefoon. Dis alweer daai vrou met die husky stem. Ek worry oor daai luid. Vandat hy so baie oproepe hier kry, is hy nie meer dieselfde nie. As mens durf iets vra, sê hy net, my privaatlewe het niks met niemand te doen nie. Wil nie eers haar naam sê nie. Niks. Hy was hierdie week al 3 keer laat. Ek ken hom nie so nie. En hy het gister 'n uur vroeër geloop. Ek hou nie daarvan om te lieg nie en ek gaan dit nie weer doen nie. Wat doen hy? Moet asseblief niks sê nie, maar hy het my gevra om gisteraand sodra ek by die huis toe kom sy ma te bel en vir haar te sê ons is vreeslik besig met stockteken. Sy moenie worry nie en ook nie vir hom opwag nie. Hy sal so 12:45 uur by die huis wees. En toe doen jy dit. Teen my sin. Gebeur alles hier onder my neus en ek weet van niks. Hier kom hy. 'n Worsie, Ja oom, wie bel jou so baie hier na die winkel toe? is daar 'n wet wat sê ek mag nie by die werk deur 'n ander persoon gebel word nie? Nee, ek het maar Dan net het ek niks verder oor die saak te sê nie. Sy het 'n baie oulike stem. Is jy hier om te bedien of om te luister hoe ander mense se stemme oor die telefoon klink? Touchy. Ek sou eerder sê onbeskof. Worsie, jy praat nie so met Bobo nie. Antwoord my as ek jou roep. Sê vir haar jy is jammer. Ek's jammer. Bedoel dit. Ek's jammer, Bobo. Ag, moenie worry nie oom, hy gaan net deur 'n stupid stadium. Ja, is net een medisyne daar. Nee, wag asseblief oom, hy is nie homself nie. As hy by vroumense kom, weet oom is waar sit 'n man se brein. Ek knip sy brein. Sal weer oorwaai. Hy is nou in een van daai stadiums waar hy iets nuuts geproe het en nou kan hy nie genoeg daarvan kry nie. Ella, dis al 9 uur. Waar is Worsie? Wat? Van wanneer af doen ons dwars deur die nag stoptydjie? Ja, hy is gisteraand soos 'n warrelwind hier weg, aangetrek vir 'n party. Nee, ek dink nie dis nodig dat jy nou die polisie bel. Wag, nee, ook nie die hospitaal of die lijkshuis nie. Ja, ek sal jou bel. Hy sal nou seker enige oomblik hier aankom. Wat bedoel jy ek sal van jou prokureur hoor as hy iets oorkom? Ella, shut up liewer. Bye. Wat het ek gesê? Daai luitie soek na iets wat hy nie wil hê nie. Ek dink hy het gekry presies wat hy wou hê. Hier sit ons nou. Die customers is al besig om in te stroom en die kombuis is toe. Vat jy hulle orders, ek gaan kombuis toe. Boe, kom hier. Hy sal ooit hierdie plek so sien lyk. Ons kan nie die mense so bedien nie, ons sal eers moet skoonmaak. Nou, dis hoekom ek 'n klontkop so haastig hier weg is. Hierdie keer gaan niemand my keer. Ek gaan sê vir die customers ons het 'n kragonderbreking of iets en ons kan nie nou bedien nie, en dan sluit jy die deur en draai daai toebordjie om. Okay. Dis alles my skuld. Ek moes gisteraand gecheck het. Nee. Hy wil mos nie hê jy moet in sy kombuis inkom nie. Dit gaan en kry. Mens dink jy gee 'n laaitie 'n kans en dan byt hy jou so van agter af. Sy gat gaan slaag kry. That's nou my. Die customers is nie baie gelukkig nie. Ek is nie baie gelukkig nie. Wat sou gebeur as die gesondheidsinspekteur hier inkom in die plek soos hier? 'n Intense fisiese verhouding kan net soos 'n drug wees. Soos dagga. Mens rook dit. Eers net sosiaal en dan soek jy 'n rede om met elke aand sosiaal te wees en dan sommer in die middag en voor jy weet is dagga die belangrikste ding in jou lewe. Jy praat so asof dit al met jou gebeur het. Dit het met chocolates. Op 'n stadium was ek so dik soos 'n bus. En toe kyk ek een oggend vir myself in die spieël en toe sê ek, "Ah, stop this insanity!" En toe gaan ek vir 'n week na 'n health spa toe. En dit was die einde van my obsession. Ek dink Worsie soek net 'n goeie pak slaag. How's it? Is ek vroeg of julle dudes 'n bietjie laat? Hey. Is dit nou tyd om hier aan te kom? Kyk hoe lyk jy. Van wanneer af dra jy 'n oorbel? Jy lieg vir jou ouers, jy los die kombuis soos 'n varkhok en jy bly die hele nag uit. Wie die hel dink jy is jy? Chill out, ou ballie. Nou gaan niemand my meer keer. Go for it. Hy het nou regtig my moer gekoel. Gee vir my. Hallo. Gaan ons oopmaak, die customers wag. Wie is hy? Divine. Divine wie? Divine de Bruin. Oh, Afrikaanse meisie. Vrou. Ekskuus. Nou waar bly die vrou? In die hotel. Hier's nie dalk geld by betrokke nie. Ek belê nou my geld. Jy verstaan dat belê niks te doen het met lê nie. Wat probeer hom sê? Dit voel vir my die hele tyd asof ons nie hier oor dieselfde ding praat nie. Oor watse ding praat jy? OK. Ek is jammer dat ek laat gekom het. En ek is jammer dat die kombuis so te mekaar gelos het. Dit sal nie weer gebeur nie. Sorry. Kan ek nou asseblief aangaan met my werk? OK. OK. Maar of jy dit nou like of nie, ek watch jou. Ek watch jou. Is jy okay? Enige mens kan verstik. Wat brand? Dis net my skuif. O, jou skuif. Van wanneer af rook jy? Wat is dit hier? 'n Skool? Ek dink nie daai meisie van jou het 'n baie goeie invloed nie. Dit klink nou nes my ma. Behalwe sy weet nie van die meisie nie. In elk geval, sy's nie 'n meisie nie, sy's 'n vrou. So butt out. Jy is darem vreeslik ondankbaar. Ons gee vir jou om. Dis al hoekom ons ge-worried is. Maar as jy wil toelaat dat die een of ander koekie jou toekoms verwoes, go ahead. Bump your head. Wat se toekoms is hier in die Vetkoekpaleis? Divine is reg. Hulle is almal teen my. Hulle wil nie hê dat ek ook die lekker dinge van die lewe geniet nie. Help! Onder! Wat gaan hier aan? Hoe lyk dit? Ek het blerrie per ongeluk aan die borde gestamp. Mag ek nie 'n fout maak nie? Mag ek nie 'n mens wees nie? Nee, ek moet net shut up en vetkoeke bak. En 9 uur elke aand moet ek in die bed wees, want dan is dit ligtyd. En ek moet die hele tyd oor Worsie, dierbare seun, bietjie dof, maar dierbaar. Ek's moeg af oor. Ek's moeg vir julle almal. Ek bedank. Worsie. Van nou af is ek nie meer iemand se ou worsie nie. Worsie het 'n wors geword. Eintlik nie maklik sonder die klembliksempie nie. Ek is Vodde. Hy moes juis een van die besigste dae kies om homself te wip en te loop. Dalk moet ek sy ma bel en hoor wat is sy storie. En dis presies wat hy wil hê ons moet doen. Hy wil hê ons moet hom soebat om terug te kom. No way. Ek gaan hom nie lek nie. Hoekom moet ek altyd die lekwerk doen? Nee, dis juis wat ek wil hê ons moet nie doen nie. O, ek is ook so moeg. My mond gaan oop en my verstand is toe. Dit is seker ook nie maklik om saam met Ella in 'n huis te bly nie. Worsie se ma, daai vrou het 'n tong soos 'n akwelder. Ek is bitter bly ek bly nie meer by die huis nie. Poppy. Jy vergeet jy het 'n huis vir 'n kadel? Hallo Poppy, ek sluit net toe. Hallo? Ella. Wat bedoel jy, wat het ek aan hom gedoen? Hy het hier op my geskree en gesê hy gaan bedank en toe loop hy. Ek weet nie. Oh. Hy sal seker terugkom as hy afgekoel het. Ja, okay, ek bel jou weer van die huis. Okay, bye. Maar net nie paniek nie. Bye. Worsie het sy goed gepak en geloop. Dis daai tert by die hotel. Sy's besig om hom mal te maak. Arme lady, hy weet nie wat hy doen nie. Shame. Ek ken sulke vrouens. Dis vir hulle 'n uitdaging om totale beheer oor 'n man te kry. Gebruik elke triek in die boek. Terg 'n bietjie hier, charm 'n bietjie daar. Speel hom soos 'n vis aan 'n lyn. Presies. Net so Sharon Stone in daai fliek gedoen het. Die oë, die lyfstaal, sit so bietjie lelik. Ja, ons werk hier met kos. Het julle iemand in die winkel gesien? 3 o'clock, low, male, white, ugly. As julle my verniet 3:30 in die môre uit die bed uit gekry het, dan sal julle sien hoe lyk ugly. 07, beveilige levy area. Go! Sorry. Ek het net die beweging gesien in die rollie in sy hand en toe skiet ek, amper op instinct. Years of training clicking into action. Wie was dit? Wie het jy geskiet? Die spieël. Dis nou die kwaliteit troepe waarmee ek moet werk. Hey, wat gaan nie aan? Dis nou al die 4e keer wat dit gebeur. En jouself raak geskiet. In die voet. Ag, dit gebeur baie, dis hoekom hy steel caps dra. Dalk moet julle maar liewer weer die gebou daar buitekant gaan oppas. Sien, ek was reg, hier was 'n suspek hier binne. Alleged suspect. Ek sal later met julle praat oor die spieël. Ek gaan vir meneer Konradi sê jy erken nie my rang nie. Ag, shut up. Hallo oom. Wat soek jy 4 uur in die môre hier? Die security het my gebel en sê hier's iemand hier. As daai twee dom donders in die kombuis ingekom het, was jy nou mors dood. Toe ek bedank het, het ek gelukkig nie my sleutels teruggegee nie. Ek het nie 'n ander keuse gehad as om in die kombuis te kom slaap nie. Jou ma is in 'n toestand van worry. Hoekom gaan jy nie huis toe nie? Ek het my klere gepak en geloop. Ek weet. Wie het vir hom gesê? Nee, is antwoord nie, my ma. Teen die tyd het sy al seker die hele wêreld gebel. Dis presies hoekom ek nie terug is huis toe nie. Sy sou my eers uitvreet dan weer vir almal bel om te sê ek's terug. En hoe lyk dit? Worsie is so 'n mislukking van 'n mens, hy kan nie eens behoorlik wegloop nie. Toe kom jy maar hiernatoe. Ja. Ek weet ek het bedank, maar in die kombuis voel ek baie tuis. Ek weet dis oom se winkel, maar die kombuis voel nog soos myne. My eie ou plekkie op die aarde. Ek is baie spyt ek het bedank. Daai bedanking van jou is nie geldig nie. Nee, oom sê maar dit net omdat oom vir my jammer is. Nee, volgens wet moet die werknemer sy bedanking op skrif sit, in triplikaat. En dit is alleenlik geldig wanneer die werkgewer dit aanvaar. O, dit het nie hier gebeur nie. Nee. Hier het die werknemer se moer gestrip en toe loop hy uit. Maar hy het weer later teruggekom. Ja, na werksure soos 'n dief in die nag, wat veroorsaak het dat die werkgewer wakker gebel is deur twee oorywerige rambos. Ek is jammer, oom. Nee, ek wil nie eens gaan kyk hoe lyk my spieëlstuk nie. Dan moet die werkgewer maar tugstappe oorweeg. Ek sal vir die spieël betaal sodra ek weer 'n sent op my naam het. Ek dink dan jy belê jou geld. Dit was 'n baie swak belegging. Toe ek vas sê ek's platsak en ek wil nou daar by haar kom bly, toe is sy glad nie meer so vriendelik nie. Dis nou divine. De Bruin, ja. Dit was 'n groot fout. Ja, ek moet liewer niks verder sê nie. Kry jou goed. Jy kan nou by ons in die spaarkamer bly tot hierdie ding met jou ma uitgesort het. OK. Dankie, oom. Nuwe spieël lyk mooi. Elke keer as daai security hier inkom, dan kos dit my geld. My ma. Hallo Ella. Waar is hy? Dink jy nie dis tyd dat hy vir hom 'n bachelor's flat of so iets kry nie? Abie sê dit lankal. Maar solank as wat hy onder my dak bly, sal hy hou by die reëls van my huis, Okay, ja, wat dink jy nie hy het nou geloop? Omdat hy onder jou invloed is. En ek wil liewers nie sê wat ek daarvan dink nie, hoe die arme poppie dit met jou uithou, weer die vader alleen. Het jy hiernatoe gekom om my sleg te sê of 'n worsie uit te vreet? Al twee. Jy sterk hom in sy kwaad, gee hom blyplek om hom van sy ouer huis af weg te hou. Gee hom allerlei idees en vuil gedagtes. Vandat hy hier werk, is hy nie meer dieselfde kind nie. Dis juis jou probleem, Ella. Worsie is lankal nie meer 'n kind nie. Hy's 'n man. Dis net jy wat hom nie wil toelaat om een te wees nie. I beg your pardon. Weet jy deur watter hel is ek vir hom? Hy was 'n instrumentbaba. Agteruitgebore met die helm. En die koord om sy nek, Ek weet. Die familie weet ook. Potblou by die deur van die dood. Die dokter het hom een kyk gegee en van my geklap. Asseblief mevrou, hier is mense wat probeer eet. Verskoon my. Ek sit met 'n familiekrisis en dan moet ek worry omdat mense eet? Ma, kom hier. Met wie dink jy praat jy? Ella, gaan praat met hom in die kombuis. Jy's besig om die customers te ontstel. Poppy gaan hiervan hoor. En die res van die familie seker ook. Geen wonder jy raak soos jy is nie. Dis omdat jy by hierdie onbeskofte plek werk. Asseblief, ma. Asseblief se gat. Het jy vergeet waar jou ouer huis is? Hoeveel ons al vir jou opgeoffer het, die pyn waardeur ek al met jou is, vir 7 van die 9 maande wat ek met jou swanger was, was ek bedlêend. Die pyn van jou geboorte, Ja, okay, ma. Ek het al 100 keer gehoor hoe seer dit was. Seer. Seer. Nagte van pyn. Dit was so erg ek kon nie sien nie. Maar ek kon nie sien nie, want dit was donker. Ag nee, asseblief ma, moenie nou daarmee begin nie. Dit werk met pa, nie met my nie. Jy sal nooit die man wees wat jou pa is nie. Ja, ek weet. Niemand sit ooit op sy kop nie. Dis ma se plek. In die laaste tyd is die pyn in my bors al hoe erger. Dis soeibrand, ma. Hier, drink dit. Nee, Drink dit. ek wil niks van jou af hê nie. OK. Oom Frik het vir my gereël. Van Vrydag af trek ek in 'n flat hier bo in. Dis klein, maar dis myne. Ek kan kom en gaan soos ek wil. Ek kan TV kyk, ek kan gaan slaap wanneer ek wil. Ek kan 'n party gooi as ek lus is, selfs 'n cherry oornooi vir die aand. Is dit hoe jy jou lewe wil weggooi? Ja, dis hoogtyd dat ek ophou bang is vir alles en op my eie voete staan. Ek het baie geleer met hierdie divine besigheid. Divine. Ja, eers het ek gedink sy is baie oulik, maar eintlik is sy 'n bietjie van 'n tert. Daarbo het my haar voorgestel daar in die hotel se poolroom. Ek dink wat my so blind gemaak het, was al die seks. Seks. Ja, ek kan 'n doring wees as ek wil. Is dit jammer is so blerrie dier. Ek wil nie 'n woord verder hoor nie. Wag jy net tot jou pa hiervan hoor. Toe jou ma hier uit was, is sy so bleek soos die dood. Wat het jy vir haar gesê? Die waarheid. Nou sê ons dan ook Julle weet alles oor Divine. O oh, ja. in breë trekke, maar ons kan doen met 'n bietjie van die juicy details. Dis privaat. In elk geval, ek het my oom beloof ek gaan nie meer laat my privaat lewe met my werk inmeng nie. Nee. Maar as jy iets op die hart het, dan kan ons praat. Hierdie ding moet uitgepraat word. Ons luister. Dit het alles begin toe Divine daar by die poolroom inloop terwyl ek en Tabo snoeker speel. Toe sê Tabo: "Hi Divine, dis Worsie." Toe kyk sy my so in die oë en sy sê: "Groot man, doen dit iets aan jou as ek vir jou noem dat ek hier onder my skirt net 'n swart satijn G-string aan het." Toe kry ek so gevoel wat ek gedink het love at first sight was. Toe lig sy haar skirt. Ja. Maak klaar jou mins. Daar's customers daar buite. En toe. Tada! Hier sit. Ah, die prototipes. Die verskillende flavours mince, tamatie en eie, curry en peri peri. Ek het by die curry en peri peri bietjie groente bygesit, dit smaak beter. Ek kan jou nou al sê om 3 keer meer van die peri peri te maak as van die ander soort mins. Mense smaal daaroor. Pyn is in. Ag nee man, Bob. Ons is besig met kos. Hier is die skilpad, die vetkoek met die wors en hy gaan goed verkoop. Die Sputnik is vir my 'n bietjie vetterig. Dit is die een met die Russian. Ja, los hom maar eers. Maar die skilpad is 'n moed. Miskien moet ons op ons takeaway menu iets soos 'n pretpak sit. 2 frikadelle, 'n wors en 'n vetkoek. En 'n tweede vetkoek vir ekstra pret. Ja, Wat is dit die? 'n whole wheat vetkoek. O, goeie idee, dis seker baie gesonder. Nee, is meer vir die gewete. Sien mos hoe hierdie vrouens 'n king size vetkoek in mins en dan net laat hulle minder skuldig voel, 'n diet koeldrink. Hoekom verkoop ons nie diet vetkoeke en sit net die helfte van die mins in? Ja, dis 'n goeie idee. Of 'n laafvet vetkoek. Wat's dit? 'n Pannekoek. As ons eers gesondheidsbewus hier gaan raak, dan verkoop ons naderhand net mineral water en rou wortels. Ma? Wat's dit? Gordyne vir jou flat. Dankie, ma.